Goeiemôre en baie welkom by hierdie week se oggendoordenkings. Ek vertrou dat almal 'n goeie naweek gehad het en dat julle saam met my uitsien na 'n nuwe week. Ek sou my tema vir die week opsom as my lewe as dissipel van Christus. En vandag staan ons stil by kommunikasie. Julle sal met my saamstem dat kommunikasie in alle omstandighede van kardinale belang is. Swak of onduidelike kommunikasie lei gereeld tot misverstande en kan selfs ernstige nagevolge hê. Ons het seker een of ander tyd al almal deelgeneem aan die speletjie waar 'n boodskap vir die eerste persoon in die ry gegee is en dit dan in die ry aangegee moes word. Dit wat aan die einde uitgekom het, was gewoonlik nie naastenby dit wat aan die begin uitgestuur is nie. In ons videogreep waarna ons aan die begin van vanoggend se oordenkings gekyk het, het ons gesien hoe dat matrose opleiding ontvang in die tradisionele gebruik van semafoor om boodskappe mee te stuur. Jy sou waarskynlik gevra het of dit in hierdie moderne tye waarin ons lewe met moderne tegnologie, gesofistikeerde tegnologie, nog nodig is om hierdie oudmodiese kommunikasiestelsel te gebruik. Ek kan onomwonde vir u verseker dat dit te midde van al die huidige tegnologie steeds nodig is. Dit vereis van die bemanning van beide of meer skepe om baie paraat te wees om die boodskap korrek te lees en te beantwoord. Enige misverstand kan ernstige nagevolge hê. Die skepe kan selfs bots. Net so is dit met ons gebedslewe. Hoe kommunikeer ons met die Here en hoe luister ons na sy antwoord? Hoe gaan ons vandag met mense kommunikeer? Hulle met wie ons goed oor die weg kom? Maar wat van hulle met wie ons nie so goed oor die weg kom nie? Wat van die petroljoggie? Die kassiere by die supermark? Hoe neem ons deel aan die liturgie in ons eredienste? Onthou, die liturgie in ons erediens is in twee rigting gesprek. Die Here praat met ons deur die liturg en ons antwoord deur sang of op 'n ander manier. In die Bybel het God op verskillende maniere met mense gepraat. Seker die bekendste gebeurtenis is die brandende doringbos waar God vir Moses geroep het, soos ons dit in Exodus 3 kry. In die Nuwe Testament het Jesus direk met sy disippels en ander mense gepraat. Maar daar is ook geleenthede waar God op 'n ander manier met mense gepraat het. En hier dink ons veral aan Saulus op die Damaskuspad, soos ons dit in Handelinge 9 vind. Hoe kommunikeer God vandag met ons? Is dit moontlik? Soos die vloote van vandag wat nog oudmodiese seinmetodes gebruik, dat God vandag ook met ons soos in die Bybel praat? Is ons, soos die ontvangskip, gereed om die boodskap te ontvang? Vandag sensitief genoeg om die stem van God te hoor? Kom ons maak soos wat ons in Samuel 1 Samuel 3 lees, waar God vir Samuel geroep het en hy geantwoord het: "Praat, Here, u dienskneg luister." Kom ons bid saam. Ek wil die Here prys solank ek lewe. Ek wil die lof van my God besing solank ek daar is. Amen.